Goeiemôre familie, my naam is Jurgens van Skalkwyk. Ek is 'n youth coach by Paul Roos Gymnasium en is my voorreg om julle te verwelkom vanoggend by ons online dienste. As jy met ons is vir die eerste keer, wil ons sê jy is spesiaal welkom vanoggend. En as ons net sê, julle moet uitkyk op die Shofar Stellies informasie WhatsApp groepe vir enige announcements en ons hoop julle geniet die diens met ons en kom ons worship saam. I raise a hallelujah in the presence of my enemy. I raise a hallelujah, oh, louder than the unbelief. Oh yes, I will. Yes, I raise a hallelujah. Oh, my way. Weapon is a melody. As I raise a hallelujah, as heaven comes to fight for me. Yes. We're gonna sing in the middle of the storm, louder and louder. You're gonna hear our praises roar. Will arise. Death is defeated. The King is alive. Oh. I raise a hallelujah with everything inside of me. I raise a hallelujah. I will watch the darkness flee. Yeah. I raise a hallelujah in the middle of the mystery. Sing a little louder. Heaven comes to fight for us. Come on, sing a little louder.
Teach us your ways, to walk in your truth and fear your name, your glory display in the face of our beautiful Savior, O Lord God, so merciful. Oh,
Is anyone able to break the seal and open the scroll? The Lion of Judah, who conquered the grave. He is David's root and the Lamb who died to ransom the slave. Is anyone worthy? Is anyone whole? The Lion of Judah, who conquered the grave. He is David's root and the Lamb who died to ransom the slaves. From every people who tried, every nation in tongue, he has made us a kingdom of priests to God, who reign with the sun. Is he worthy? Blessing and honor and glory. Is he worthy? Is he worthy? Is he worthy of it? He is. He is. Môre almal. Ek is Pieter Jan, baie welkom by ons Afrikaanse diens. Dit is regtig 'n groot voorreg om julle hierso te hê. Ja, 'n bietjie agtergrond oor myself. Ek kom eintlik daar uit die beloofde land uit van die Vrystaat. Ek weet julle Kaapenaars dink hierdie is die beloofde land, maar ja. Ek is ook nou eintlik 'n Kaapenaar. Ek bly in Stellenbosch. Ek is getroud. Ek werk as 'n meganiese ingenieur by 'n maatskappy in Stellenbosch. En ja, ek is in die kerk al van 2014 was ek die eerste jaar gewees hier in Stellenbosch en ek is nou distrikleier of al vir 'n paar jare distrikleier in die kerk en dit is vir my groot voorreg om vanoggend net woord met julle te deel en ek wil sommer deel, ek kan eintlik maar net deel wat God my oor challenge en wat hy my oor uitdaag. Dus op geen manier wil ek sê dat ek al hierdie goed al reg kry nie. Ek preek eintlik baie vir myself, want dit is goed wat God my mee uitdaag en wat ek sommer net op my hart het om met ons as 'n gemeente ook te deel. So kom ek bid sommer vir ons voor ek begin deel. Vader, ons prys U dat U lewe en dat ons die ongelooflike voorreg het om U te mag ken as 'n groep mense, as U kerk, Here. En ek wil vra Heilige Gees, dat U elke woord wat ek nou bid, of wat ek preek, Here, elke woord wat ek sê, Vader, mag dit vir U aanneemlik wees, en mag dit uit U hart uitkom, en uit U woord uit, Vader, ek wil niks sê wat net my eie opinie is nie, God. Ek wil regtig deel net wat U my mee uitdaag, God. So ek vra dat U dit sal sien, en ek bid vir elke liewe een wat hoor, en wat hierdie gaan hoor, en ek vra dat in die naam van Jesus, U hulle harte sal aanraak, en ons sal honger maak, Here, vir hoe kerk kan lek. Ons is lief vir U God, en ons loof U almagtige naam. Amen. Ja, so, ek wil
praat vanoggend oor 'n kerk en God se familie. Ja, dis iets wat ek baie oor dink die afgelope tyd en wat die Here baie in my hart oor werk. Ja, so kom ons begin sommer lekker. Ja, as ons kyk na die woord wat vir kerk gebruik word in die Nuwe Testament, en die Griekse woord is ekklesia, ek dink baie van julle het dit seker al gehoor, maar eenvoudig wat die woord beteken en waar vanaan het kom, is dit kom uit twee woorde uit samekoms en om te roep. En dit is vir my so mooi, dit is al 'n prentjie van 'n uitgeroepte samekoms. En dit is vir my so 'n mooi prentjie, dit laat my dink aan Israel in die Ou Testament, en iets wat ek nou die dag besef het, soos ek deur die Ou Testament lees, is dat God se hart was om deur hierdie nasie van Israel, deur hierdie groep mense, om die hele wêreld en eintlik die nasies rondom hulle in daai tyd jaloers te maak eintlik, op die God wat hierdie nasie het. Ja, ek sal nou daarby kom ook. So ons almal het 'n idee van kerk, en as jy die woord kerk hoor, dan sal seker goed wat in jou hart en in jou gedagtes opkom. En ek wil jy dink daaroor, soos wat is kerk vir jou? Wat beteken die woord kerk as ek dit sê? Ja, dan 'n paar interessante statistieke. As ons kyk na Suid-Afrika, ongeveer 80% van mense in Suid-Afrika klassifiseer as Christen. Hier is nou uit data van 2016 af. En dan 52% van mense, of van hierdie 80%, sê dat hulle ten minste een keer per week kerk toe gaan, of hulle geloof dan beoefen. En dan in dieselfde asem, ook in Suid-Afrika, meer as 60% van kinders in ons land word sonder 'n pa in hulle huisgesin groot. My oë het amper uit my kop uitgeval toe ek hierdie statistiek sien, want ergens maak 'n som nie sin nie. Hoe kan 80% van mense in Suid-Afrika sê hulle is deel van kerk, maar meer as 60% van ons kinders word in 'n huis sonder 'n pa groot. En as ons maar net kyk na ander statistieke in Suid-Afrika ook, ek gaan nie daarop ingaan nie, maar dan is daar 'n som wat nie klop nie. Want hoe anders moet die kerk nie eintlik lyk nie? Ja, en soos ek nou gesê het, ek net nog 'n bietjie inleiding en agtergrond tot wat ek wil deel, is die God wat ons dien, is 'n God van gemeenskappe. En soos ek gesê het, die prentjie van Israel in die Ou Testament, is so 'n mooi prentjie van dat God kies om deur 'n groep mense sy kwaliteit, sy krag en sy majesteit regtig bekend te maak aan die hele wêreld. Hy kies nie om deur een mens hier en een mens daar te doen nie, maar om deur 'n groep mense te werk. En dit is so 'n mooi prentjie eintlik vir my van wat kerk ook moet wees, soos deur 'n groep mense wil hy nou vir Israel en wil nou die hele wêreld ook wys wie hy eintlik is. En in Psalm 68 vers 6 sê dit ook so mooi vir my, of dit wys vir my so mooi net hoe God 'n God van familie is. Hy sê dat hy sit die alleenes in 'n huisgesin. Dit is God se hart om alleen mense in 'n huisgesin te sit. En hoe mooi is daai prentjie nie ook vir vandag nie, in tyd waar mense so alleen is met al hierdie COVID goed, dink ek het daai alleenheid en depressie so uitgekom reg oor die hele wêreld. Ja, en dan vir my ook net wat wys dat God 'n God van familie is Jesus se voorbeeld self. Hy wat God is, kom aarde toe en hy kom leef saam met mense. Hy noem sy disippels sy familie. En hy spandeer 3 jaar wat hy sy aardse ministry doen, spandeer hy met hierdie disippels. Hy doen alles saam met hulle en hy noem hulle letterlik sy familie. Dit is vir my so mooi prentjie van ons God, wat 'n God is van familie. Ja, en dan net die vers Galasiërs 6 vers 10. Ja, waar die Here ook sê, doen goed aan almal. Ek paraphrase nou so 'n bietjie, excuse vir my Engelse woorde hier en daar. Maar hy sê dat, maar veral vir die huisgesin van die geloof. For the household of faith, sê dit in Engels. En dis vir my so, so mooi van die Here wat ons aanmoedig om veral, en in die meeste eintlik sê dit in die Afrikaanse vertaling, goed te doen aan die huisgesin van geloof. Ja, so ek wil die skrifgedeelte wat ek vanoggend oor wil praat en wat regtig op my hart is, of wat ek glo die Here my na toe gelei het vir hierdie tema is, is Johannes 13 tot 17, is 'n klomp hoofstukke, maar al hierdie hoofstukke
word in Engels genoem the last discourse, dus Jesus se laaste gesprek met sy disippels voordat hy gekruisig word. En mense sal dink die laaste gesprek wat jy het met mense voor jy, as jy sou weet jy doodgaan, sou dit 'n belangrike gesprek wees. Dit sou goed wees wat jy graag wou hê hulle moet weet voor jy gaan. En veral Jesus, hy het met sy disippels gepraat wat hy geweet het, sy kerk en sy boodskap gaan verkondig. So ek glo die goed wat Jesus hierso sê is super belangrik en relevant vir ons nog steeds. Dit is 'n paar beloftes en 'n paar bevele wat Jesus gee vir sy disippels. En ek gaan so vinnig deur 'n paar gaan wat uitgelig is vir my. En ons sommer daardeur aanmoedig. So kom ons begin sommer, ek gaan vinnig deur 'n paar van die stukke lees van Johannes 13 af tot Johannes 17. En ek wil jy moet saam met my lees en ek wil jou eintlik aanmoedig gaan lees hierdie stukke en gaan lees die opbou van wat Jesus gesê het, dis so kragtig. Maar kom ons lees saam. So Johannes 13 vers 12 tot 17 gaan ek begin. Waar Jesus sê, julle noem my dan meester en Here en julle is reg, want ek is dit. En as ek dan, die Here en die meester, julle voete gewas het, is julle ook verplig om mekaar se voete te was. Want ek het julle 'n voorbeeld gegee, om net soos ek aan julle gedoen het, ook so te doen. Voorwaar, ek sê vir julle, 'n dienskneg is nie groter as sy heer nie, en 'n gesant ook nie groter as die een wat hom gestuur het nie. As julle hierdie dinge weet, salig is julle as julle dit doen. En dan ook Johannes 13 vers 33 tot 35, waar Jesus sê, my kinders, hy praat met sy disippels, nog 'n klein tydjie is ek by julle. Julle sal my soek, en soos ek vir die Jode gesê het, waar ek heen gaan, kan julle nie kom nie. So sê ek nou ook vir julle. 'N nuwe gebod gee ek julle, dat julle mekaar moet lief hê, soos ek julle lief gehad het. So moet julle mekaar lief hê. En hieraan sal almal weet, dat julle my disippels is, as julle liefde onder mekaar het. In Johannes 14 vers 12 tot 15 gaan Jesus aan en hy sê, voorwaar ek sê vir julle, wie in my glo, die werke wat ek doen, sal hy ook doen, en hy sal groter werke doen as dit, omdat ek na my Vader gaan. En wat julle ook al in my naam vra, dit sal ek doen, sodat die Vader in die Seun verheerlik kan word. En weer, ek luister mooi, as julle iets in my naam vra, sal ek dit doen. As julle my lief het, bewaar dan my gebooie. En dan ook Johannes 15 vers 4 tot 6, ek denk Johannes 15 is my gunsteling skrifgedeelte, seker in die Bybel of een van baie. Maar hy sê, Jesus sê vir sy disippels, bly in my soos ek in julle, net soos die loot geen vrug kan dra van homself, as dit nie in die wynstok bly nie, so sal julle ook nie, as julle nie in my bly nie. Ek is die wynstok, julle die loote, wie in my bly en ek in hom, hy dra veel vrug, want sonder my kan julle niks doen nie. En as iemand in my nie bly nie, word hy uitgewerp soos die loot en verdroog, en hulle maak dit by mekaar, en gooi dit in die vuur, en dit verbrand. En dan, Johannes 16 vers 7, maar ek sê julle die waarheid, dit is vir julle voordelig dat ek weggaan, want as ek nie weggaan nie, sal die trooster nie na julle kom nie, maar as ek weggaan, sal ek om na julle stuur. En dan die laaste skrif, wat ek wil lees vir oggend, is Johannes 17 vers 20 tot 21, En Jesus sê, dit is in 'n gebed wat hy aan sy Vader bid. En hy sê, Vader, maar ek bid nie vir hulle alleen nie, maar ook vir die wat deur hulle woord in my sal glo, dit is nou ons, dat almal een mag wees, soos u, Vader, in my en ek in u. Dat hulle ook in ons een mag wees, sodat die wêreld kan glo dat u my gestuur het. En ek het hulle die heerlikheid gegee wat u my gegee het, sodat hulle een kan wees, net soos ons een is. Ja, daar was een mond vol, maar ek gaan nou daarby kom en ek wil in hierdie paar stukke skrif wat ek gelees het goed uitlig in die gesprek, dit is van die begin amper half deur tot die einde van die gesprek wat eindig in 'n gebed waar Jesus bid tot God. En die eerste ding, die eerste beveel wat ek amper raak sien van Johannes 13 af, wat in die bokamer is, terwyl Jesus met sy disippels die paasfeest gehou, die eerste paasfeest gehou het en hy het vir hulle die nagmaal ingestel. En die eerste ding wat ek glo Jesus sê, wat hy ons as sy kerk beveel, vir sy disippels, wat die kerk gaan begin beveel, is dien mekaar.
Dis om mekaar te dien en om toegewyd te wees aan mekaar. Dis al die eerste beveelings wat ek raak sien in daai skrifgedeelte. Is Johannes 13. En ja, ek wil ons uitdaag, want soos die koning van die heelal gekom het aarde toe en hy was onder sy ouers wat mense is, was hy onderdanig. Jesus wat God is, was onder sy ouers wat mense is, onderdanig. Wat 'n voorbeeld stel dit nie vir ons? En ons sukkel so maklik in die weste en in die samelewing wat ons leef om onderdanig te wees aan mekaar en aan die leiers in ons kerke en ons sukkel so daarmee. Ons wil so graag reg wees, maar hier kom die koning van die heelal, hy is toegewyd en onderdanig aan mense. Ja, ek wil net fokus ook daarop, soos in, ons hoor het baie ook, maar soos ons samelewing, die westerse samelewing is so 'n gemeenskap, is so 'n groep mense wat verbruikers is en ons gaan kerk toe en ons doen wat ons doen, want ons wil kry en as ons in kerk kom en ons voel, jy sê maar die preek was nou nie so supercharging nie, dit het my nou nie so opgewonde gemaak nie. En dan soek ons soms volgende Sondag een beter plek of 'n ander plek om 'n preek te gaan luister, maar dit is so teen wat Jesus beveel. En hy stik in Johannes 13 sê Jesus dat net soos ek julle gedien het, moet julle mekaar dien. Julle en as die God van die heelal die minste geword het, die laagste van lae werke kon doen, het sy disippels se voete gewas het en gesê het, gaan doen julle dieselfde. Hoeveel meer moet ons wat gewone mense is, ons is nie God nie, moet ons nie laag word en mekaar dien nie. So ek wil ons uitdaag, as jy kerk toe gaan, as jy sel toe gaan, wat is jou uitkyk? Is ons daar om regtig 'n groep van soos, kan ons nie probeer om mekaar te, ek wil nou sê, outserve nie. Soos is dit nie waartoe God ons roep nie, om regtig die minste te word en mekaar te dien soos Jesus ons gedien het. Dis die eerste bevel wat ek raak sien in hierdie stuk. En dan saam met dit is daai toegewydheid aan mekaar. Waar Jesus sê dat dit is vir my so mooi, maar so uitdagend. Waar Jesus sê dat julle moet mekaar lief hê, soos ek julle lief gehad het. En kom ons vat net 'n oomblik en dink daaraan. Ja, dis menslik onmoontlik. Dis menslik onmoontlik om mense lief te hê, soos wat Jesus ons lief gehad het. Hy het sy lewe neergelê. En dit is die tipe liefde wat hy beveel. En dan gaan hy verder in daai stuk in Johannes en hy sê dat deur dit sal mense weet dat julle my disippels is. En julle liefde vir mekaar. En ek wil ons as 'n kerk vra, is dit hoe ons as 'n kerk geken word? Uit ons liefde vir mekaar. Want Jesus het dit beveel. Hy het beveel dat ons mekaar moet lief hê. En daar's 'n vers in Galasiërs wat dan ook sê, ek gaan die Engelse vers, is net wat ek nou kan onthou, sê, bear one another's burdens and so fulfill the law of Christ. Die wet van Christus word vervolmaak as ons mekaar lief het. En ek wil ons daarmee uitdaag. Hierdie is 'n liefde. Soos die huwelik regtig 'n toegewydheid is. 'n toegewydheid is wat gekies is aan 'n ander persoon. So is hierdie liefde 'n toegewydheid wat ons kies om aan mekaar te hê. Dis 'n commitment aan 'n groep mense. En ek wil ons uitdaag met dit. Soos hoe committed is jy? Ek sê maar vir my Engels, maar hoe committed is jy aan die groep mense na wie toe God jou geroep het? Want is so duidelik, God is 'n God van familie, hy is 'n God van gemeenskap. En hy beveel ons om mekaar lief te hê. En ons as 'n kerk wil ek uitdaag met dit. Ja, en dan die tweede bevel wat ek raak sien in hierdie skrifgedeelte is dat sy familie bid. Of hy beveel ons om te bid, soos hy skrif wat hy sê, dat wat ook al julle in my naam vra, dit sal ek vir julle doen. En wat vir my mooi is hierdie belofte wat Jesus vir ons gee, kom saam, en het kom gedurig, in Johannes 15 is dit ook, maar het kom saam met bevele, dat julle mekaar sal lief, en het is in die context amper van mekaar, om mekaar lief te, en het is so teen, hoe ons gewoonlik bid, en ek gewoonlik bid, is net soos,
as ek terugkyk na gebed, dan is dit soos 80% was oor my needs en wat ek nodig het. Maar eintlik is hierdie bevel wat Jesus gee, dat wat ook al julle bid, dit sal julle ontvang, dit kom saam in liefde, dit kom saam met die context van lief wees vir mekaar. So ek wil jou vra, hoeveel bid jy vir jou selgroep, hoeveel bid jy vir die kerk? Ek wil jou uitdaag met dit, want dit is 'n bevel wat Jesus gegee het vir die mense wat sy kerk sal begin. En dit is so belangrik vir ons ook. En dan wil ek sommer 'n persoonlike getuienis deel. Toe ek en my vrou het vir so 2 jaar in Harry Smit geblei in die Oos-Vrystaat. En ja, die Heer het in lockdown, na eerste lockdown laas jaar, regtig met my gepraat oor gebed. En dit het op so'n plek gekom, dat ek vir die eerste keer in my lewe wakker geword het, in die nag, of in nagte, en dan net hierdie dringendheid in my hart gehad het om te bid, en het was ongelooflik, dat tye in sy troonkamer, want gebed is op die eind net tyd met God, dis tyd in die troonkamer van die koning, van die heelal, en net uit dit uit, het ek regtig die Here gevra, gesê, Here gebruik my, ek wil deel wees van wat U doen, en ek en my vrou het so gebid, en dan toe in lockdown, of aan die einde van lockdown, voordat nog heeltemal verby was, ek dink ons was nog op vlak 4, het daartoe meisie my gekontak, sy was half deel van 'n jeuggroepie wat ons begin het in die tyd wat ons in Harry Smit was, en sy het my gekontak, sy was soos 1 of 2 keer daar in die begin, ek het geen kontak eintlik met haar gehad nie, en sy kontak ons en sê, hoorie, maar kan sy nog kerel asseblief kom koffie drink by ons, en ek is soos ene, okay, eindelijk mag ons nie nou mense sien nie, maar ek het besef, hier is iets dringends, en het was na die It's Time Global Event, wat om Angus so online gedoen het, en sy kom toe, sy en haar kerel kom toe na ons toe, en ons is nie lang aan die praat nie, en sy hulle vra toe net, of begin toe net soos ewe skielik vraag, soos rechte vraag, en Ons moet op ons voete denk, maar waarop het neerkom is, aan die einde van die aand kniel ons op ons mat voor ons kachel en hulle al 2 aanvaar Jesus en nooi om in hulle levens in en hulle recommit hulle levens aan Jesus en die meisie doop ons toe sommer daar in ons bad, want sy is net so sy wil nou gedoop word in lockdown laas jaar. Hoe goed is ons God, maar hoe krachtig is gebed nie, en hy beveel ons om te bid vir mekaar, en ek denk as ons vir mekaar gaan begin bid, gaan ons goed sien, wat hierdie wereld smag om te sien. En dan, die derde ding, wat so opbouw uit die skrif uit, is waar Jesus ons beveel om hom te ken. En hier is amper die basis van sy bevele. In Johannes 15, waar hy sê, bly in my, soos ek in julle. En dit is so mooi, want dit is a bly in hom. Ons hoef nie onsself in hom te sit nie. Hy sit ons binne in hom. Maar hy beveel ons dan, bly in hom. En in hierdie hele stuk, samen dit wil ek ook net sê, soos Godse gemeenskap en sy kerk kan jou nie red nie. Jy gaan alleen voor Jesus staan. Jy gaan alleen vir hom moet verantwoording gee vir wat jy met jou leven gedoen het. Sy kerk en sy gemeenskap kan jou nie red nie. So ek wil jou vra, ken jy vir Jesus? Ken jy vir Jesus? My oupa is in hierdie week oorlede, en ek het maar net weer besef deur dit, soos ons lewe op aarde is nietig, dis kort. Maar weet jy wat gebeur, daai dag, as Jesus terugkom, of as jou tyd op aarde verby is? Ek wil jou regtig uitdaag met dit, want dit is die basis van gemeenskap, is die basis van familie, is om die pa van die familie regtig te ken. Ja, so, dan die vierde ding wat ek wil aanraak, is en 'n bevel amper wat hy ons gegee het, en 'n gedagte wat ook in hy stuk dan uitkom, is dat sy familie gees vervuld is. En Johannes sê dit, ons het in ons selgroep ook so tydjie terug daar gepraat, maar Johannes sê dit, dat wat Jesus sê vir sy disciples, dit is tot julle voordeel, dat ek weggaan. Jesus, julle, leef ons as 'n kerk so, is dit regtig die feit dat dit beter was vir Jesus om te gaan. En denk gauw, joh, as ek denk daaraan, imagine om vir Jesus met jou te kon hee op aarde. Hy sê, dit is beter vir julle,
vir sy disippels, vir ons, dat hy moes weggaan, sodat sy gees gegee kon word. En joh, dit is baie uitdagend as ons daaraan dink. Ja, en as ons kyk na Efesiërs 5 vers 18, waar die Here ook sê, waar Paulus praat en sê dat het soos word vervul met die gees, moet nie dronk word deur wyn nie, maar is beter om gevul te wees met die gees, dit is, ja, daar is een volheid, daar is iets om gevul met die gees te leven, en ek dink dis een desire wat besig is om te groei, en ons as een kerk, en as een gelovig is oor die algemeen, wat ek mee praat, daar is een honger, om in die volheid van God sy gees te stap, en het jy nie ook die honger nie, vir my, ek soveel keer in die jaar al, is ek net soos, joh Heere, daar moet meer wees, en ek is honger Heere, ek wil in die volheid daarvan stap, van wat jy gesê het, toe jy ons beveel het om gevul te word, met die Heilige Gees, en ja, die doel van die uitstorting van die Heilige Gees, die doel om gevul te wees met die Heilige Gees, was so dat ons kon uitgaan, en het is nie net so dat ons een lekker tyd in een kerk of in een kerk bijeenkomst op een sonnacht heen nie, maar het is so dat sy kerk kan uitgaan deur die week en kerk kan wees, dit is iets wat ook baie gepraat is eindelijk die afgelopen tyd, maar is tyd dat die kerk begin word, dat ons nie net sonder by mekaar kom nie, maar die kerk begin wees in die week, ek denk die statistieke sal drasties anders lyk, as ons gevul met die gees van God, uitgaan in die week, en mense begin raak sien, deur die krag van die Heilige Gees, en al die ander bevele wat Jesus ons gee, kan op geen manier, deur die mens alleen, reg gekry word nie, dit ons koor die gees van God, so dat ons een bevel om deur die gees, gevul te word, wat Jesus vir ons gee. Ja, ek was om ook een kort getuienis net deel, ek het ook hierdie, ja, net hierdie desire wat ek al het, die hele tyd om regtig met die gees gevul te word, en ek het dit ook net lang al vir die Here gesê, in hierdie jaar toe ook toe, word ek een nacht wakker, en ek, dat is een naam in my gedagte, soos dit was die vreemdste ding, ek word wakker met hierdie ouse naam, en ek en hy was saam in die hoërskool gewees, ek het nie so baie met hom te doen gehad eers in die hoërskool nie, ek het ongelooflik lang los met hom gepraat op skool los, so dit was heeltemal uit die blauwte uit, en sy naam is op in my gedagte, maar dit is nou soos 3 die ochend of wat ek al, en ek is soos, joh, ok, hierdie is vreemd, maar duidelik wil die Heere vir my iets sê oor hierdie, en ek vraag Heere, wat wil die sê, nou so 2 of 3 goed wat op my hart leek, en die volgende ochend stuur ek toe net een boodskap vir hierdie, en sê oor hierdie is baie vreemd, ja, hy was al vir eerst van rugby speler in ons school, en al vir bykie van een, ja, gewilde ou, ek was nie heeltemal in die groepie nie, maar net soos, dit was vreemd vir my om die boodskap te stuur, want ek soos, joh, hierdie kan ook rechtig vreemd wees vir hierdie, en maar in elk geval, ek doen het, toe en later die dag krijg ek een lang boodskap terug, en hy sê, joh, so dankie, en hy het vir ochend wakker geword, en besluit, hy wil vast, want ons een paar goed wat hy die Here oorvra, en baie van hierdie wat ek toe met hom deel, is toe so precies, wat hy die Here eindelijk oorvra die dag, dit het my so aangemoedig, dat daar meer is, om in te stap vir ons as gelowiges, vir ons as sy gemeenskap, sy familie, wil Jesus sê, ons moet in gevul met die gees van God stap. En dan laastens, aan die einde van hierdie hele stuk, eindig Jesus in 'n gebed. En hierdie gebed wat Jesus in eindig, vra hy vir sy vader, dat sy familie, dat sy mense een sal wees. Al die ander goed is amper bevele, dis amper goed wat Jesus vir sy disciples gesê het, maar die laaste een, bid Jesus oor, en ek denk dat is ook om die aanval op die eenheid van Godse kerk so groot is, omdat dit was Jesus' gebed, net voor hy gekruisig was, bid Jesus en hy sê, Vader, laat hulle een wees, en dan wil ek jou ook uitdaag, waar bevorder jy die eenheid wat Jesus oor bid, en ek denk die eenheid lyk ook anders as wat ons eenheid dalk aan dink, maar ja, Jesus daag ons uit en Jesus bid en vraag vir sy vader dat sy volgelinge een sal wees. Ek denk die eenheid begin by jou, begin by jou selgroep, begin by ons as 'n kerk. As ons nie kan een wees nie, hoe kan ons een wees met die rest van die liggaam van Christus? En dis 'n uitdaging aan ons. Dit is iets wat God se hart se begeerte is, is haar eenheid. En ek wil ons uitdaag as 'n gemeente, is ons toegewyd aan mekaar in eenheid. Om te sê, jy's maar
as jy eerder reg is as wat ek reg is, is dit alright met my. Maar reg wees is nie vir my die belangrikste ding nie, maar eerder 'n eenheid. Ek sal eerder verkeerd wees of verkeerd wees, maar jou laat reg wees en ons eenheid bou, want dit is God se hart. En ek wil ons uitdag met dit as 'n gemeente, soos God se begeerte is eenheid onder ons as sy kinders, onder ons en ons familie wat ons het. En ek wil jou uitdag met dit. Ja, so dit bring my aan die einde van net 'n paar goed wat regtig uitgestaan het vir my, daai skrifgedeelte uit waar Jesus met sy disippels praat. En ek wil afsluit en ja, net vra, soos maak dat jy nie honger vir hoe kerk kan lyk nie. Dink gou aan daai gemeenskap van gelowiges, aan 'n familie van gelowiges wat regtig familie is vir mekaar. Dink net vir 'n oomblik daaraan. En ja, soos ek ook gesê het, dit is onmoontlik vir ons as mense om dit uit ons eie te kan regkry. Dit is fisies onmoontlik om daai beveel te gehoor, soos wat Jesus sê dat julle met mekaar lief hê soos ek julle lief gehad het. Dit is tyd dat ons as 'n kerk word en ophou om kerk te doen op 'n sonoggend. Ons dink dit is kerk, maar kerk is eintlik waar ons as Christene sy familie regtig word. En ek wil afsluit net met 'n storie, met ook getuienis. Ek het die voorreg gehad om in my tweede jaar na die nasie van Iran toe te gaan, om op 'n uitreik saam met die kerk. En Jesus, julle, dit het my lewe verander. Dit het regtig, dit was 'n draaipunt in my lewe, net oor hoe ek baie goed sien. Ja, ek het vir lank in my lewe regtig gesukkel om uit te sien aan die dag wat Jesus kom. Ek was so bang in my tyd op hoërskool. Selfs nadat ek gered was om vir die dag wat Jesus terugkom, of vir die dag wat ek dood gaan, ek het regtig 'n angstigheid amper in my gehad oor dit. Ja, in het tweede jaar het ek na die nasie van Iran toe gegaan. Ek is my ouers regtig dankbaar dat hulle my toegelaat het. Want ja, soos julle weet, Iran is 'n moslim nasie. En ja, Christenskap, of om die woord te versprei, is totaal onwettig in Iran. En ons het die voorreg gehad, ons het baie gesin gebly wat ons as 'n kerk mee verhouding het. En ja, ongelooflike tyd saam met hulle gehad. En ek onthou daar was ons het 'n byeenkoms, of hulle het 'n kerk byeenkoms gehad. 'n Ondergrondse kerk byeenkoms, en daar het 'n klomp gesin en hulle toe gekom. Hulle sit so af hulle foon af en haal die batterye uit om te keer dat die regering kan sien dat 'n klomp van hulle bymekaar kom. En ek het familie gesien soos ek nog nie gesien het in 'n kerk nie. Dit het my hart so aangeraak, want hier is hierdie mense wat letterlik, die een vrou vertel ons dat haar eie pa sal haar doodmaak as hy uitvind sy is 'n gelowige. Haar pa sal half 'n imam of hoog op in die moskee. En hierdie mense was regtig mekaar so familie. Hulle het in alles gedeel en daar was regtig so 'n eenheid wat ek, dit het gevoel of ek in die Handelinge kerk sit. En dit was so so mooi vir my. En ek onthou toe ek die een ou mis groet, die, ja, wat ek toe ontmoet het net uit die aand toe oorgebly, was ek sommer hartseer. Dit was moeilik vir my om te groet, en daar was iets wat ek in sy oë kon sien wat lewe was, soos ek kon regtig die lewe en die liefde van Jesus in sy oë sien. En ek kon nou, ons het toe stilte tyd gehou en almal weg was, en die Heilige Gees het my so duidelik uitgedaag daai dag en vir my gesê, Pieter Jan, maar as dit so ongelooflik is om in die oë te kyk van iemand wat my lief het, soos, hoe gaan dit nie wees om eendag voor Jesus te staan nie? En daai was 'n oomblik in my lewe wat ek altyd sal onthou, en wat ek na terugkyk, en waar ek begin het om te verlang na die dag wat Jesus terugkom. En ja, dit is vir my so 'n mooi storie, en dit het so vir my die kerk so mooi uitgebeeld, wat God daarmee bedoel het, is 'n familie. En amper soos ek aan die begin gesê het, dat ons nou daai prentjie is, en God wil deur sy kerk, sy almag en sy liefde en sy glorie aan die wêreld bekend maak, deur 'n familie. En dit is waarmee ek ons wil los. En ek wil dankie sê dat jy na my geluister het, en ja, ek wil ook jou uitnooi, op die skerm hier na sal daar 'n nommer wees wat jy kan kontak. Maar as hierdie met jou gepraat het vanoggend, en as al goed in jou hart is waar jy besef het, Esau, maar dalk
dalk ken ek nie hierdie God nie, want hierdie prentjie wat ek sien is so anders as wat ek ervaar en ek, soos, ja, ek wil jou uitnooi, soos maak met ons kontak en moet nie hierdie oomblik voorbij laat gaan nie, want selfs met 'n online preek of met 'n online kerk kan jy hierdie geleentheid gebruik om net te sê, ja Here, ek wil my lewe vir u gee, ek wil vanoggend sê, Here, ek wil u ken. So ek wil jou uitnooi en uitdaag, soos kontak ons, kom in aanraking met ons, want Jesus se uitnodiging is daar vir jou. Kom na hom toe. Ja, so baie dankie vir jou tyd, en ek hoop regtig jy het 'n wonderlike sonnag verder, en so ander goed is ook, ek wil jou aanmoedig, spandeer tyd na hierdie, en praat met God oor al hoe jy kerk ervaar het. En maak jou hart oop, dat hy ons kom wys, hoe kerk lyk, maar ek seker, hy is besig om ons as 'n gemeente uit te daag, en om in te tree in dit waarvoor hy kerk geroep het, om hy familie te wees, vir verlore en hartseer mense. Ek sê vir jou baie dankie, en ons gesels weer.